Chesney Hawks met One and Only op Mielie FM, kos vir jou ore. Dis net so voor 8 uur op hierdie Donderdag en vir my baie lekker om vir Kobus van Central Lightning Protection goeiemôre te sê. Baie goeiemôre, hoe gaan dit? Môre Johan, ja nee, is 'n voorreg om hier te wees. Dankie. Vertel ons 'n bietjie meer, wat doen Central Lightning Protection? Weet jy, ons vervaardig en verskaf weerligmaste wat uiteindelik ten doel het om jou weerlig effek jy weet te verminder op eiendom. So laat jy minder skade het, en ek het net nou vir Jean-Riek vertel dat jy weet jy het basies twee primêre of twee gevolge van weerlig, primêr en sekondêr. En die weerligmas is eintlik daar om die primêre effek absoluut te verminder. Maar jou sekondêre effek wat jou stuwing betref en jou magnetiese veld en daai tipe goed, dit kan hy tot 'n groot mate keer, maar ja, nie altyd nie. En veral nou met die weer, baie donderbuie wat deesdae hier deur die Vrystaat kom. Ja, dis ons reenseisoen. Dis ons reenseisoen. Hoekom moet 'n ou, en behalwe nou vir die skade wat dit jou spaar, maar wat se voordele hou dit in vir die luisteraars om daai weerligmas op te sit? Ja, soos ek gesê het, jy weet jy verminder jou of uiteindelik jy nie net verminder nie, maar jy bring jou primêre skade bring jy af na feitelik zero toe. Maar dan ook jou versekering het nogal 'n storie deesdae met eiendom wat nie beskerm is deur weerligmaste nie. Ja, veral as dit kom by grasdakke. Dis hy, grasdakke primêr. Maar ek kry dit al hoe meer, jy weet, soninstallasies. Gewone huishoudings, jy weet, soos ons buurt hier naby Woodland Hills, daar's 'n paar groot huise en hulle word maar so nou en dan raakgeslaan deur die weer, jy weet. En so ek kry al hoe meer navrae uit Woodlands byvoorbeeld om net die ou se eiendom te beskerm. En dan kan jy so 'n bietjie spaar op jou versekering ook. Nou vir die luisteraars wat voel hulle het 'n weerligmas nodig, waar kry hulle vir jou in die hande? Man, ons is geleë in 28 Tafelberglaan hier in Is net hier naby aan ons. Is letterlik die bure. Maar ek kry nie instapkliënte nie, jy weet, so ek het my kantoor is maar van my huis af, maar hulle kan my kontak by my selnommer of dan 'n e-posadres, as ek dit nou Ja, asseblief, gooi hom. Ja. My selnommer is 083 262 3888. Dis 'n baie maklike nommer, is een van die ou MTN nommers. En dan my e-posadres is Kobus met 'n K, KOBUS .clp Charlie Lima Papa @gmail.com. Het julle 'n Facebook blad ook? Ja, dit is onder Central Lightning Protection. En ek seker die kliënte kan julle daar ook kontak. Ja. Kobus, ek sê vir jou baie dankie. Ek hoop jy het 'n fantastiese dag verder. En ek hoop ons dis nie die laaste keer wat ons gesels nie. Ja, Ja, ek hoop jy is nie so so. seker. Bly ingeskakel op 90.7 FM, jy het Langenhoven Park. Dis jou buurt, dis jou stasie.